Ek werk al in die projek van 2012 af en in daardie tyd was daar nie ander genres wat aangepak was behalwe romantiese komedies. So ek dink tot vandag toe is dit nogal 'n uitdaging om hierdie storie wat eintlik 'n verskriklike groot storie is aan te pak en as kostuums en as karre en as hierdie ongelooflike groot tonele. So ek dink dit is die grootste uitdaging met Toerbos is hoe om alles bymekaar te kry om 'n storie te kan vertel in 1930 Suid-Afrika. Shooting in the nice in the forest isn't easy. We've had all sorts of weather. We've woken up with sunshine and by lunch been rained out. We've had mud. We've had heat, we've had real cold. A lot of the locations are also very restrictive in terms of what sort of vehicles and what sort of equipment you can get to your locations. Yeah, it's been a challenge, but with those challenges come new ideas and sort of creative pursuits that force you to be problem solvers. Oor die algemeen, hoe ouer jou tydperk is, hoe moeiliker is dit om kostuums te kry. Want ek het nou 'n paar tydperk goed gedoen, so ek gaan Wardrobe Studio, Pierre Winnings, Hollywood costumes. Daar was altyd 'n ander costume as hulle het nou Kaap toe getrek. Veral Carolina se rokke moes ek laat maak het. En dan moes ek ook die militêre baadjies laat maak het van die Tweede Wêreldoorlog want dit was nie beskikbaar nie. So ver ons grootste was dis tyd. Nou ons wou eintlik ultimately wou gesny het. Jy weet omdat dit so 'n tipiese look is, maar omdat ons so uit kontinuïteit uitskiet, kan jy nou nie daai drastiese stap maak nie. So ons moes net maar iets uitfigure wat die look en die tyd en die era weggee van die cities, maar ook haar freedom en wildheid want sy kom en gaan mos net maar bos toe en so. So die magiese realisme was 'n baie interessante ding van die boek gewees. En ek wil graag die realisme vasgevang het op 'n manier wat nie deur visuele effekte gedoen word nie, maar stel effekte. So ons doen onset special effects in die film. Dit beteken ons het baie tonele wat die bos word lewendig gemaak deur wind. As Carolina se emosies baie hoog is, het ons wind ingebring om die bos lewendig te maak en te wys dat die bos praat met haar op 'n manier. My grootste challenge met Toerbos was ons het op 'n baie kort kennisgewing toestemming gekry op die location waar ons by intoe vervilm het en omdat ons soveel opsies het, 'n plek moes kry baie vinnig, het ek tyd spandeer om klomp balk gedagtes in plek te hê vir waar ons gaan opeindig om te skiet. Ongeag moes ons begin skiet het. Ons het 2 weke voor ons begin het gekry. So ek het die dorp in 'n week gebou, maar dan het jy net balk. Jy het nie jou detail nie en dit is vir my belangrik. Wat eintlik lekker was, was die reën. Dit was vir my lekker. Ek hou van modder. Ek hou van vaszit. So dit was seker 'n challenge, maar dit was my genietbaar.